Shalom, shalom julle almal en 'n voorreg om vanmôre weer by julle te wees. Ek is opgewonde oor vanoggend se sessie en ek glo ons gaan baie leer uit vanoggend se sessie uit. Ons het gister met 4 klaar gemaak en vandag gaan ons aan met hoofstuk 5. Vir die wat nou eens ingeskakel het of vir die wat nie weet nie, baie ouens vra my, hoorie, waar is hoofstuk 1, 2 en 3? Ons het nog nie recordings gedoen op 1, 2 en 3 nie, sodra dat ek klaar is met reeks 1, gaan ek so 'n bietjie van 'n breek vat voor ek oorgaan met reeks 2, dan sal ek net die recordings van 1, 2 en 3 vir julle ook laai op YouTube en dan kan die ouens dit gaan kyk as hulle kansie kry om dit te doen. Goed, kom ons begin. Ons is almal geman met highlighters en penne en ons Bybels byderhand om notas te maak. En ek sê weer, who is wise? The one who can learn from everyone. As ons nie bereid is om te sê, weet jy wat, leer my ook nie, dan het ons nie regtig 'n teachable spirit nie. So kom ons maak ons oop vir oggend om te kan leer en elkeen van ons maar ek het ver oggend weer terwyl ek hier gesit is weer goed geleer wat ek voorheen nooit raak gesien het nie. So as ons nie bereid is om te leer nie, dan sukkel ons soms laat goed. Christo sê altyd, as Abba Vader praat van dat hy sit die Torah in ons hart, dan praat hy altyd van wanneer ons hoor, dan gaan lê dit op ons hart. En dan eventually, wanneer ons dit begin toepas en dit deel word van ons, dan gaan dit in ons hart in en dan sit daar en dan doen ek dit vanselfsprekend. So as ek nie teachable is nie, dan kry ek nie eers 'n kans dat dit op my hart gaan lê nie. Wat staan nog binne my hart ingaan? So ons maak ons harte oop, ons maak ons gees oop om te kan ontvang. Ons previous chapter gister, chapter 4 was the throne of Elohim en awesome gedeelte in my hartklop lê daar by die rapture en ek is 'n pre-trip, ekskuus, kom ek vir julle dit gou verduidelik. Die wat nie weet nie, hulle gaan dalk die terminologie hoor, pre-trip en post-trip en mid-trip. Nou die trip verwys na die tribulation periode van 7 jaar wat ons nog gaan behandel. So pre-trip beteken voor die tribulation, mid-trip beteken in die middel van die tribulation en post-trip beteken aan die einde van die tribulation van die 7 jaar. Baie mense glo in die wegraping dat die wegraping gaan plaasvind voor die 7 jaar. Ander glo hy gaan na die eerste 3,5 jaar in die middel plaasvind en ander gaan glo eers hy gaan nie plaasvind nie. Hy's eintlik aan die einde wanneer Yeshua terugkom saam met die bruid, dan eers. Hulle sien dit nie as die bruid nie, hulle sien dit net as die engele en dat hy gaan terugkom saam met hulle en dan kom hy eers vir die eerste keer terug aarde toe, as hulle glo nie eintlik aan die wegraping nie. So ek glo aan 'n post-trip, maar ek sê altyd vir die studente oor die afgelope jare wat ek die boek Revelation, wat ek en Christo die boek Revelation aanbied, sê ek vir studente, as jy jouself sien, jy bevind jou in die eerste 3,5 jaar, moet jy weet jy die pre-trip gemis. So maak jou reg vir die mid-trip. En as jy sien jy bevind jou in die laaste 3,5 jaar wat die Great Tribulation is wat nog nooit voorheen op die aarde gebeur het nie, dan moet jy jou regmaak vir die post-trip. Moet asseblief net nie die trippie mis nie. Dis al wat ek sê. Maak seker jy weet wat is 'n post-trip, wat is 'n mid-trip, wat is 'n pre-trip, sodat jy kan weet as jy nog hier is en die wegraping het nie plaasgevind nie. Want hoor wat ek sê ek is nie reg nie en al die ander duisende ander mense wat daar buite kan preek oor die pre-trip en die mid-trip en die post-trip en ons is nie reg nie en ons is verkeerd en ons het dit verkeerd verstaan. Asseblief moet net nie die trippie mis nie. Is al wat ek vir julle vra. Moenie laat die bus jou trap en dan mis jy als nie, want dan het jy 'n probleem. So onthou nou, as jy nog hier is, as die bus jou trap, gaan jy dit nie meemaak nie. Dan moet jy al reeds reg gewees het. Ek het dit gister verduidelik. Die wat sy liggaam gaan sterf, hulle gaan nie 'n kans hê vir die wegraping nie. Hulle gaan in elk geval eers opstaan en dan gaan die wat lewendig is, na hulle eers saam. So asseblief, maak seker jy weet waar jy jou bevind, want dis die belangrikste. Dis juis wanneer ons nie kennis het nie. Die woord sê die volk gaan ten gronde weens gebrek aan kennis. Hoekom sê hy dit? Jy is 'n kar. Jy is gered, maar jy is geparkeer. Al jou wiele is pap. Jy kan nie beweeg nie. So jy het nie wiele om jou vorentoe te vat nie. Hulle is pap. En as jy ry, dan hobbel jy so hap, hardloop jy, want jy kom nie verder nie. Dis hoekom dit is die presiese verduideliking van
my volk gaan ten gronde weens gebrek aan kennis. Jy kom nêrens nie. Jy's gebekeer en jy's geparkeer. En daar staan jy. Want die wiele wil nie werk nie. So kom ons pomp daai wiele vol air. En ons maak hulle vol van die woord, dat ons kan beweeg. En dan wanneer ons kan beweeg, dit is dan eers, wanneer ons begin om kennis in te neem, dit op ons hart kom, en eventually wanneer ons dit in daai wiele sit, en ons staar daai kar na hardloop, en ons begin doen, en ons klim uit, en ons ry van een plek tot die volgende plek, dan eers val dit binne in ons hart, en dan eers, vir die eerste keer, kom ons op 'n plek waar ons sê, yes, nou is ons 'n functional, bekerende kar. Goed, hier gaan ons. The following events are still taking place in heaven. Ons is nog steeds daar. Gister het die deur oopgegaan en ons het ingegaan. Just after the door was open into heaven, daar sien ons dit, the door was open into heaven, gebeur die 7 seals. The 7 seals. Nou, party mense weet nie, dis nie seals wat in die see swem nie. Dis die seals wat julle hier sien. Daar's vir die wat nie weet wat dit is nie, in ons tye nog het jy baie keer die poskantoor vir jou so 'n rooi, lyk soos 'n kersie, so 'n stukkie, kerswas, soos 'n rooi was, of by die C&A het jy dit gekoop en dan smelt jy dit, en dan sit jy vir jou toutjies om jou pakkie en jy knoop hom toe en dan word hy geseël, jy maak hom warm met 'n kers en 'n vlammetjie en dan drup daai kers vas so op daai knopie waar jy hom vasgemaak het en daar kom die seël op of jy druk hom vas net. Nou in die ancient tye was daar 'n seël. 'n Koning het sy seël gebruik want hy het 'n seëlring gehad. Dis waar die seëlring vandaan kom en sy teken was daarop en hy het hom neergesit en hy het hom geseël en gesê dit kom van my af en as iemand hom breek dan is jy in die moeilikheid want dan het jy die koning se seël het jy gebreek, so jy het eintlik maar die wet oortree. En dieselfde ding en ek het spesifiek hier gebruik oor the seal and the mark of Elohim, want ons weet nou al ons gaan nog daarby kom oor die seël en die merk en dan gaan ons weer verder onthou maar net ek gebruik die alef en die taf hierso. So hier sit ons met 1 2 3 4 5 6 7 seels. Ons sien dis 7 scrolls en ons sien hy's binne en buitekant geskryf en hy's in iemand se hand. In this chapter we will see the beginning of things happening just before the seals are opened in chapter 6. So eintlik het ons tot nou toe nog net 'n introduction van die Revelation gehad. Nou kom ons by die sewes van die boek. Hy's in 3 sewes ingedeel. 3 speel 'n groot rol. 3 die sterk nommer, number of strength, en dan het ons by die 7 is the perfect number, waar 8 beyond perfection is 7 perfection in die Hebreë, en ons het die 7 seels, ons het die 7 trompette, en ons het die 7 skale wat julle in julle Bybel gaan kry, maar ook bowls, bakke, gaan jy ook kry, 7. So die 7's speel 'n groot rol. Die 3 7's is eintlik waar ons reekse ingedeel is. Reeks 1 is die 7 seels, reeks 2 is die 7 trompette, reeks 3 is die 7 skale of dan die bowls van die skale. Kom ons begin by vers 1. And I saw in the right hand of him who sat on the throne, ons praat hier van Hashem, van Abba Vader, a scroll written inside and on the back, having been sealed with 7 seals. Dis wat John hierso sien. And I saw a strong messenger proclaiming with a loud voice, who is worthy to open the scroll and to loosen its seals? En ons het voorheen al, julle sal gaan weer hierdie term van strong messenger in die tweede reeks kry. Who is worthy to open the scroll and to loosen its seals? Daar's 'n ou Pinksterkoortjie wat praat van wie is waardig om die seels oop te maak. And no one, number 1 in the heaven, or 2 on the earth, or 3 under the earth was able to open the scroll or to look at it. Ons praat hier van 'n persoon, niemand nie. And I wept much, that was John, Yochanan, and he was crying because no one was found worthy to open and read the scroll or to look at it. Niemand. And one of the elders said to me, do not weep, see, daai elders, die 24 elders wat om die troon sit, see the lion of the tribe of Yehuda, or Judah, the root of David, overcome to open the scroll and to loosen its 7 seals. The lion of the tribe of Judah, the lion of the tribe of Judah, the root of David, overcome to open the scroll and to loosen its seals. Hy sê vir John, moenie bekommerd wees nie. We find 2 important phrases in the scripture. Lion of the tribe of Judah, Yehuda, and the root of David. Kom ons kyk.
Hebrews 7 verse 14. Daar sien ons the lion en ons sien die lamb. Lion of the tribe of Judah. Hebrews 7 verse 14. For it is perfectly clear that our master, Adonai, Yeshua, arose from Yehuda. Hy kom van Judah, a tribe about which Moshe never spoke of concerning priesthood. Nou ons weet dat Yeshua is ons hoëpriester. Want die woord sê hy tree vir ons in voor die Vader. En dit was net die hoëpriester wat in die allerheiligste, die binneste gedeelte van die tempel kon ingaan en as voor Abba Vader gestaan het vir die volk. En Yeshua sê, ek is julle middelaar. Ek is julle hoëpriester. Ons lees dit in die boek van Hebreë. Hy is soos wat die hoëpriester eenmal in 'n jaar ingegaan het vir die sonde van die volk, so gaan Yeshua eenmal het hy vir ons gesterf. Hy gaan nie weer en weer sterf vir sondes nie. So, as ons mooi kyk, die hoëpriesters het slegs uit die stam van die Lewiete gekom. Al die hoëpriesters het uit die stam van die Lewiete gekom. Nou kom Yeshua, hy's 'n hoëpriester, maar hy kom nie uit die Lewiete uit nie. Hy kom uit Juda uit. En wanneer ons 'n kans het, en ek kan daarby uitkom, dan gaan ek 'n reeks doen oor the order of Melchizedek, die orde van Melchisedek, want dis waar Yeshua uitkom. Hy kom nie noodwendig uit die priesterhoed van die Lewiete nie. Want die Lewitiese priesthoed was net vir 'n tyd. Gaan nie daar wees vir ewig nie. Hy was net vir 'n tyd. Hy was daar vir 'n tyd. Baie van julle weet dit miskien nie, maar toe die volk by Mount Sinai kom, en Mount Sinai, hier staan hulle, en Abba sê vir hulle, 3 dae maak julle reg, maak julle skoon, was julle, trek julle oordentlik aan, maak julle rein, en kom, ek wil met julle praat, ek gaan afkom en ek kom met julle praat, en hy kom in 'n vuurkolom af, en hy tref die berg, en is weerligstraal, en donder weer, en rook, en die berg slaan aan die brand. En hulle skrik so, hulle ritereer almal van hulle, sê vir Moses, asseblief, praat jy met hom, net nie ons nie, asseblief Moses. Abba kom hier, hy wil direk met hulle praat, en toe hy die eerste woorde met hulle praat, so skrik hulle so, en hulle hardloop almal weg. Op daai oomblik wou Abba Vader hulle die volle priesthoed gegee het, sodat elkeen van hulle 'n priester kan wees. In die volheid van sy gees ontvang. So eintlik wat daar by die berg moes gebeur het, was wat in Handelinge 2 gebeur het, is die uitstorting van die Heilige Gees binne in ons, sodat ons die tempel van Hashem kan word. Maar hier kom die volk en hulle sê, nee, ons soek dit nie, ons wil dit nie hê nie. En nou moet Abba Vader 'n tussenganger kry. En die Lewitiese priesthoed kom daar as tussenganger, die Lewiete. Stam van die Lewiete, julle gaan nou sien, Abba sê die stam van die Lewiete het ook nie inheritance nie, hulle kon die grond inherit nie, want Abba sê julle behoort aan my. Hulle was ook die eerstes, want die woord sê the firstborn that opens the womb belongs to Hashem. The male firstborn that opens the womb, dit staan in die Nuwe Testament ook, in die original in die renewed covenant. The firstborn, in the original sê dit vir ons, en in die renewed. The first one that opens the womb belongs to Hashem. En dis waar die Lewiete was. Die Lewiete het absoluut aan Abba Vader behoort. Hy het vir hulle gesorg, en die volk moes ook vir hulle sorg. Hulle het nie grond gehad nie, hulle het nie landerye gehad, en sulke goed nie, hulle het nie. Abba Vader het vir die volk uitdruklik opdrag gegee om na hulle om te sien. Hy sê, want hulle behoort aan my. Ja, so in die Torah is baie duidelike instruksies oor hoe om na die Lewiete om te sien, die priesterhoed. Okay, so hier tree hulle terug, en hulle sê, nee, ons wil nie hier wees nie. En Moses gaan op na Abba, en Abba sê, wel goed, nou gaan ek die Lewiete, gaan ek dan aanstel, en julle gaan, dit het alles gebeur tussen die chaos van die goue kalf, en alles daar, en die Lewiete het hy dan geroep daar, net na die goue kalf incident, en hulle was toe nou geordyn, en voorgestel, en Aaron, en Moses is 'n Lewiet, en Aaron was 'n Lewiet, en Aaron was ons eerste hoëpriester in die Torah, en hy het toe, uit hom uit hierdie Lewitiese priesthoed gekom. So, Yeshua is ons hoëpriester, maar hy is nie 'n Lewiet nie. Hy kom nie uit die stam van die Lewiete nie, hy is nie gebore uit die stam van die Lewiete nie, hy is gebore uit die stam van Juda. Okay, kom ons kyk.
So Hebrews 7:14 praat mooi, for it is perfectly clear that our master arose from Judah, a tribe about which Moshe never spoke of concerning priesthood. Never. Isaiah 11 verse 1. Kom ons gaan kyk wat sê hy vir ons oor in the law of agreement oor hierdie root of David. And a rod shall come forth from the stump of Jesse, the father of David, and a sprout from his roots shall be fruitful. So uit die stam van Juda het Jesse voortgekom en dit was die vader van David. En uit die stam van David uit is Yeshua gebore toe hy op die aarde was. So dis waar hy uitgebore is. Hy kom uit die stam van David. Dit is waar hy kom. Uit die stam van Juda en uit hom uit kom David. Let us read 11 Isaiah 11 verse 10 to 11. Toe kom ons kyk wat staan daar. Isaiah 11:10 sê, and in that day there shall be a root of Jesse, dis David se vader, se pa, standing as a banner to the people. Unto him, hoofletter, the Gentiles, the nations shall seek, and his rest shall be esteemed. Hier praat hy van iemand spesifiek, unto him, the Gentiles, the nations. En Gentiles is nie net baie mense sê dis die ongereddes. Nee, dit is nie. Gentiles is in Hebrew is dit die nasies. Al die mense van die nasies oor die wêreld wat nie Israel is nie. It is clear the lion of the tribe of Judah and the root of David is Yeshua HaMashiach. Yeshua, our Messiah. Dis baie duidelik. Ons kan dit sien. Okay? Ons kan sien Ekskuus julle ouens, ek wil net vinnig kyk of ons almal gemute is. Kom ons seker maak almal is gemute. Goed. Goed, kom ons gaan aan. And it shall be in that day that Hashem sets his hand again a second time to recover the remnant of his people who are left from. So hy praat hier van 'n remnant wat gaan agterbly in that day. En that day is gewoonlik verwysend na die tye aan die einde. Okay, who are left from Ashur. En as ek kan teruggaan na die ancient historiese feite, is dit wat ek kry. Die Assyrian Empire, and from Mitzrayim, the Egyptian Empire, and from Patros, the Persian Empire, from Cush, the Ethiopia Empire, from Elam, the Islam Empire, from Shinar, the Babylonian Empire, from Hamath, the Greek Empire, and from the islands of the sea. Nou, julle gaan nie lekker verstaan hoekom kom hierdie goed hier voor nie, maar gaan nou vir julle goue prentjie gee oor dit. Onthou nou, as hy sê die remnant, dit beteken daar gaan 'n groep oorbly. Van wat? Rita, van wat oorbly? Ek verstaan nie van wat gaan oorbly nie. Julle gaan nou die prentjie bymekaar kry. Kom ons kyk na die bigger picture. Hier sien ons nou wat ons voor ons sien 'n wêreldkaart en ons sien 'n paar gekleurde goed daarin en kom ons kyk gou intussen hulle lê Israel. A closer picture with some of the empires around Israel. Nou Israel lê omtrent hier rond. Okay, so hier's die empires wat net om vir julle ook te sê, die Israel, die oorspronklike grenslyne wat Abba Vader vir Israel gegee het, is nie soos dit vandag is nie. En dit sal herstel word in die einde. Nou as ek hier vinnig net hier op die kaart moet kyk, gaan ek vir julle gou min of meer 'n idee gee van waar lê Israel se grenslyne eintlik, die oorspronklike Israel wat Abba Vader uitgesit het. Nou as ek hier kyk, hierbo noem hulle die Black Sea, hierdie ene. Hierdie noem hulle die Black Sea. Israel lê hier, tans. Egipte lê hier, rond. Hier lê Saudi-Arabië, en hier is dan nou ook, hier waar die Suezkanaal deurkom, en hier is Ein Soef. Dit is soos wat ons sal nou ken, miskien die Dooie See. Ag, die Rooi See, die Riet See, waar die Israeliete oorgetrek het. So wat ons gaan doen hier, ek gaan hom vir julle hier trek, omtrent. Plus minus, hierom, so
oor met die Efrats, op tot in die Black Sea, terug af. So ons praat van ongeveer daai area wat ons daar sien, so af, as die oorspronklike Israel. Nou, dis redelik groot. As ek moet kyk, mag hy maklik 'n grootte wees van daai, of ewen 'n grootte wees van hierdie een. So dis min of meer wat Israel se borders was in daai tyd, wat Abba Vader neergesit het. So baie van hierdie lande hier was deel van Israel gewees, en baie van wat gebeur het in die Bybel het ook daar plaasgevind. Okay? So ons sien, hier's 'n maklike een. Kom ek kyk, hierdie Israel. Okay, so ons het hier van onder af, van Egipte se kant af, kom hy deur, sy lyne kom hier deur, en dan loop hy hier oor, en hy gaan hier met die Eufratrivier saam op tot amper hier by die Eufratrivier loop hier dood, en hy kom hier deur af onder toe weer. So hy lê omtrent hierdie hele area wat ons hier kry, is die oorspronklike grense van Israel. Ek sal vir julle 'n prentjie op die groep sit van die oorspronklike ense op die Zoom broadcast list. Okay, so waar lê Israel tans? Hierdie kleine Israel surrounded by the empires. Hier lê vandag soos ons hom sien, en hier is die empires om hom, en soos wat hulle ge-exile was binne in hierdie empires in. En ek het gaan kyk, en dis die empires wat ek nou vir julle spesifiek neergesit het, van die Babyloniese, die Assyrian, die Egyptian, al die empires wat op daai tyd, hier's Kush onder, was ook 'n empire, wat daai tyd geoperate het om Israel, en hoe dat hulle van Israel se grond in beslag geneem het, beset het, en hoe dat hulle die mense van Israel dan ge-exile het na hulle empires toe. Israel vandag, daai ou klein rooi stukkietjie wat jy daar sien. So hier sal jy ook sien, Syrië, Irak, Jordan, gedeelte van Egipte, so hy kom hier om, gedeelte van Jordan, Irak, Syrië, Turkey, kom hy so op en dan kom hy weer af. So daai gedeelte daar was die oorspronklike grense van Israel. Dit is Israel vandag. Daai klein rooi stukkie wat ons daar sien, is Israel vandag. Can you find Israel on this map? Jy kan hom amper nie sien nie. So klein is hy vandag. The United Nations divided the world in 10 world regions on 11 January 2010. En hier is die 10 regions, die gedeeltes of die wat hulle dit ingedeel het, die United Nations. Hulle verander weer, maar in 2010 was dit die 10 waarin hulle ingedeel het. Net vir julle kennis, dat julle weet, okay, waar daar sou lê Israel, jy kan hom nie eers sien nie. Now, who is the remnant of his people? As dit daai, onthou dit was daai groot stuk was Israel, en die Israeliete was baie. Ek meen, ons praat van om en by hulle reken met die hoeveelheid wat hulle kan bereken vir plus minus elke huis, kan dit tot 4 miljoen wees wat uit Egipte uitgetrek het. En dit kan insluit, en daarmee saam het nog baie van die Egiptenare saamgegaan. Van hulle het nie gebly nie, hulle het saamgegaan. En dan sou ook Israeliete wat gebly het, wat ook nie saamgegaan het nie. So, skryf weer mannetjie. Christo sê, volgens historiese feite het omtrent 1/5 van Israel as slawe, en hulle het in Egipte gebly, hulle wou nie trek nie. So daar's 'n gemengde klomp wat uitgetrek het, maar grootendeels was Israel wat uitgetrek het. Now, who is the remnant of his people Israel? Let us continue in chapter 11. En voor ek in 11 ingaan, het ek iets anders wat ek met julle moet deel. En ek gaan nou eers vir julle hierdie skrif lees, laat ek net kyk, ek het vanoggend vroeg aan hom gewerk, jy kan sien, ek het hier aan hom gewerk. Kom ons maak net reg. Kan julle weer, julle kan almal sien nou weer, ons is terug op hom. Skus. Goed, Jeremiah, kom ons gaan na Jeremiah 3 verse 8 to 10 toe. En ek dink julle moet dit sommer in julle Bybels merk, want ek dink nie dis iets wat julle regtig weet nie. Baie min mense weet dit. Kom ons gaan gou so, en ek het al daaroor gepraat en ek het vrae gekry oor dit. Elohim divorced 10 of the tribes of Israel. Rita, waarvan praat jy? Yes. Maar Abba Vader haat egskeiding. Yes, hy doen. Maar wat haat hy van egskeiding? Moses het dan in die Brit Hadasha, in die Renewed Covenant, Nuwe Testament, staan dit. Moses het vir hulle
skeibriewe gegee vir die volk, want hulle wou nie hoor nie, en hulle harte was verhard, en hulle kon nie met mekaar saamlewe nie, en Moses het hulle skeibriewe. So dit het gebeur in die Ou Testament. En dan sal hulle sê, nee, maar die woord sê dan, Abba Vader haat egskeidings. Yes, heeltemal reg. Weereens, as jy nie die Hebreë taal ken nie, gaan jy nie verstaan wat haat Abba Vader nie. En ek gaan nou vir julle in hierdie skrif wys, wat het Abba Vader spesifiek gedoen ten opsigte van hierdie bos. Een ding wil ek ook vir julle sê, Paulus sê duidelik, Paulus gee vir ons baie duidelike instruksies, dat 'n vrou nie mag skei nie. Dis 'n duidelike instruksie wat Paulus vir ons gee. Hoekom mag 'n vrou nie skei nie? Want sy is nie die autoriteit nie. Sy is die een wat onder haar mans dan die woord sê. Die man is die hoof van die huis, soos wat Yeshua die hoof is van die gemeente. So val die vrou onder die man in. So sy kan mos nou nie vir die hoof van die huis sê, ek wil jou skei. Dis die instruksie van die woord. 'n Man kan skei, maar 'n vrou kan nie skei volgens wat die woord vir ons sê nie. Baie mense weet dit nie. En hulle hou hulle self verantwoordelik vir baie goed. Baie goed het ons in ons lewe gedoen wat ons nie geweet het nie. So moet jy nie jouself daar verantwoordelik hou nie. As dit in jou geval die geval was, moet nou nie vir môre sê, Rita, weet jy wat, nou sit ek op hoop, want ek gaan dit nou nie maak nie. Nee, jy het nie geweet nie. Okay? Jy het baie van die practices wat ons aangeleer het, was maar practices van die westerse wêreld, nie noodwendig die Bybel nie. So 'n man kan sy vrou skei. Hy kan. Want Abba Vader het dit gedoen. So kom ons kyk wat het hy gedoen. And I saw that for all the causes for which backsliding Israel had committed adultery. Hier sien ons die uiteindelike rede, hoekom Abba Vader vir Israel, gedeelte van Israel geskei het. I had put her away and given her a certificate of divorce. Nou hier is die sleutel van egskeiding. Wanneer Abba Vader sê ek haat egskeidings, sê hy, en in Hebreë ken ons die woordjie get. Get beteken jy gee toestemming vir 'n vrou om weer te trou en weer met haar lewe. So jy maak haar los, jy gee haar vryheid. Abba Vader sê, ek hou nie daarvan dat die manne, die vrouens egskeidings of skei en hulle net die wêreld instuur nie. Want geen vrou in die ancient wêreld kon weer trou as sy nie 'n get gehad het nie. Dit wil sê 'n vryheidsbrief om te sê sy kan weer trou nie. 'n Vrou wat egskeiding deurgaan het in die ancient wêreld was gemerk. Sy moes teruggaan na haar pa toe. Baie keer het haar pa ook nie eers aanvaar nie, want sy was vir sy huis absoluut 'n disgrace. So hy het haar ook weggejaag. En dan het hulle grootendeels het hulle straatvrouens geword. Dis wat gebeur het in die ancient wêreld. En dis hoekom Abba Vader sê, sy moet vry wees dat sy weer kan trou, dat sy weer onder autoriteit kan staan. Want nooit in haar lewe kan 'n vrou haar eie autoriteit wees nie. Sy staan eers onder die autoriteit van haar pa, en wanneer haar pa haar afgee aan haar man, staan sy onder haar man se autoriteit. En wanneer haar man sterf, staan sy direk onder Abba Vader se autoriteit. Tensy sy weer trou en weer onder 'n man se autoriteit staan. En daar's baie, ek gaan nie eers nou daarin gaan, daar's baie detail rondom die autoriteit van 'n vrou. En daar's baie lank in my lewe wanneer iemand vir my sê ek moet submit onder Christo, dan staan al my hare regop. Want dan word ek kwaad vir almal want hy gaan nou oor my loop. Nee, dis nie wat dit beteken nie. Lyk dit miskien vir julle of my man oor my loop? Nee, hy doen nie. Hy het my baie lief, maar ek het nodig om te weet waar lê my beskerming. Want die woord sê 'n vrou moet autoriteit oor haar ter wille van die engele. Sy moet beskermd wees. En ons baie rondom daai skrif. Gaan nie hieroor uitgaan rondom dit nie, maar ek wil net vir julle sê, vrouens wat in rebellie met hulle man staan in direkte rebellie onder die autoriteit en die gesag van haar man. En manne, jammer vir julle, maar julle gaan direk aan Abba Vader verantwoordelik doen oor hoe julle vrouens behandel. As julle 'n lewe handhaaf wat nie aan sy woord gelykstaande is nie, gaan julle aan Abba Vader verantwoordelik doen. Vroue, julle gaan nie nodig hê om verantwoording te doen nie. Julle gaan verantwoording doen oor hoe julle manne gehanteer het. Manne, julle gaan verantwoordelik wees van julle vroue en julle kinders onder julle. Julle gaan verantwoordelik wees, want die autoriteit is Yeshua hoof van die gemeente, so is die man hoof van sy gesin.
So hy staan in dieselfde skoene as Yeshua. Hy het dieselfde verantwoordelikheid ten opsigte van die woord, ten opsigte van die geestelike leiding, ten opsigte van autoriteit. Okay, hier kom Yeshua, Abba Vader, en hy sê, I had put her away, dit wil sê, hy het haar geskei, hy het haar gesê, gaan, maar hy het haar gegee, a certificate of divorce. Hy het haar 'n get gegee om te sê, gaan nou maar, en maak nou maar net wat jy weer wil. Yet her treacherous sister Yehuda did not fear, but went and committed whoring too. So hier praat hy van twee, hy praat hier van Israel, en hy praat van Yehuda. Nou wie's wie nou hier? Dis bietjie confusing. Haar sister Yehuda? Shalom. Haar sister Yehuda? Wie sy? Wie is backsliding? Oh, dit is te mekaar nou hier. Kom ons kyk wat sê 9. And it came to be through her frivolous whoring that she defiled the land and committed adultery with stones and wood. And yet for all this, her treacherous sister Yehuda has not returned to me with all her heart, but falsely, declares Hashem. So ons praat hier van twee sisters, en ons praat hier van Abba Vader as die man, as die bruidegom, of die man van die huis, en een van hierdie twee sisters het hy geskei. Goed, kom ons kyk vir 'n oomblik wat het ons op die skerm. Ek het al baie vrae en ek noem dit baie keer in my teachings en dan weet mense nie daarvan. Hier's 'n klomp skrifte hierbo wat praat oor die 12 tribes van Israel en julle gaan sien hulle word baie keer op verskillende maniere gelys vir die tydperk waarin hulle bevind het. Dis 'n teaching op sy eie. Maar kom ons vat die basiese 10 tribes. Hier lê hulle. Wat gebeur het in Egipte net voor Jakob oorlede is? Abraham, Isak en Jakob. Voordat Jakob oorlede is, het Josef na hom toe gekom en hy het sy twee seuns vir hom gebring om hulle te seën. Wat 'n ancient gebruik was. Ons het dit gesien met Jakob en Esau en die lensiesop en die eersgeboortereg. Ons het dit daar gesien. Nou hier is dieselfde konsep wat hier gebeur het. En hy bring Josef kom en hy bring sy seuns na sy pa toe om gebless te word, want hy hoor sy pa is naby om te sterf. En sy twee seuns was Ephraim en Manasseh, hulle dan ook in die paleis groot geword, nie noodwendig in Goshen of in Gosen waar die Israeliete gebly het nie, in Egipte nie. En toe Jakob hulle sien, toe bless hy hulle. Manasseh was die oudste en Ephraim tweede oudste. Maar hy het presies dieselfde gedoen, hy het sy hande omgedraai en sy regterhand, sy linkerhand omgedraai en hy het vir Ephraim gebless as die eersgeborene. En Josef sê toe vir hom, nee my vader, dis nie hoe dit werk nie, en hy sê toe, hy weet dit, Manasseh sal ook groot word, maar uit Ephraim sal die nasies kom. The completeness of the nations will come from Ephraim. Nou, daai completeness of the nations kry ons ook in, en ek moet sin toe gaan, want ek moet dit vir julle verduidelik. Kom ons gaan vir 'n oomblik. Ek wil vir julle die skrif gee, dat julle kan weet waar staan dit. Kom ons gaan, ek gaan hom oorvat, dat julle hom kan sien. Oeps, ekskuus, ek het nou 'n verkeerde een hierso. Genesis 48:19. But his father refused and said, I know my son, dis nou Jakob wat vir Josef sê, I know he also becomes a people. And he also is great. He's talking about Manasseh. And yet his younger brother is greater than he. And his seed is to become the completeness of the nations. The completeness of the nations. Okay, kom ons gaan vir 'n oomblik. Completeness of the nations. Ons gaan daai selfde skrif kry in Romans 11. Kom ons gaan soen toe. Romans 11. The remnant, sien julle die hoofstuk gaan oor the remnant of Israel, dis waar ons nou is. Remember, Elohim has not rejected these people. Romans 11:2 sê, he has not, wat baie mense dink, Abba Vader het Israel reject. He did not reject his people.
Julle moet dit mooi verstaan. Israel het nooit ergens heen gegaan nie. Hulle is nog steeds Abba Vader se kinders. Ongeag dat hy 10 stamme geskei het. Ons gaan by dit kom. OK, kom ons gaan bietjie verder en ek gaan vir julle verduidelik waar staan dit. Ek dink is hier naby. So is ingeënt. Daar's hy. 11:25. Ek het gedink is op 25. Okay. For I do not wish you to be ignorant of this secret, brothers, sê Paulus, lest you should be wise in your own estimation, that hardening in part has come over Israel.